Goeiemôre, dit is Vrydag 28 November 2025. Die jaar is amper op sy rug. En as julle hoor daar in die agtergrond is 'n bietjie geluide, is nou nie voëlgeluide nie. Uh ja, dit reën so effeliggies hier by ons. Ons is dankbaar vir die reën, so dit is al wat ek daaromtrent gaan doen, is om dankbaar te wees. Maar wat ek wil by uitkom is, hier by my op die patio het 'n klomp mossies, seker maar 'n broeipaar, twee maats, vir hulle 'n nesie begin bou onder die patio, so op die balk en tussen die balk en die dak. Daar was eintlik 'n ou nesie gewees en hulle toe maar verder uitgebou. En hulle is maar nog baie senuweeagtig, maar hulle kom en hulle bou en in die laaste week het hulle baie goed gevorder. En dit het my onwillekeurig laat dink aan jare terug, toe ek was omtrent so 10 jaar oud gewees. Ek was daar stadium in laerskool Brits gewees en ek het 'n boekie in die biblioteek opgespoor, 2 vir 'n stuiver. Nou, as ek van mossies praat, 2 vir 'n stuiver handel oor 'n mossie familie en dan nog al die ander voëls wat daarmee saamgaan. En terwyl ek die boekie lees, toe sê een van my onderwysers vir my, weet jy dat Tannie Hietjie, sy was 'n onderwyseres gewees by die Engels medium in laerskool Brits, dat haar man is die skrywer, W.A. Hietjie. Nou, hierdie boek is in 1961 al reeds geskryf en hy trek nou op by sy 24ste druk. En toe het ek begin verstaan van die agtergrond waarteenoor W.A. Hietjie hierdie boek geskryf het. En ek begin verstaan van die kerk se vensters wat oop is waarvan die voëls gesit en luister het en die onderdorp en die ou voor en die hele omgewing. En hulle het hulle toe normaalweg van uit die aard van die saak het hulle van Brits af gekom. Maar om dit nou verder te vat, toe kom ek op daai skrifgedeelte af van Matteus. Ek gaan soek daarna, Matteus 10 vers 29 tot 31. En dit is basies wat die kern van my gesels vanoggend met julle is. En waar Jesus vir die mense sê, is 2 mossies nie vir 'n sent te koop nie. En tog van hulle sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van julle Vader nie. Nou, ons is in 'n omgewing waar daar soveel dinge gebeur en ons gaan op 'n stadium ons senuweeagtig raak en ons gaan op 'n stadium begin vra, want daar is soveel elemente rondom ons, is daar soveel dinge wat druk, daar is soveel berigte wat kom en ons het vliegtuie wat mense inbring en ons het sanksies wat nou teen die politieke partye ingestel word en ons het ouens wat daarvan van ver oor die see af ons saak as 'n volk beklei in terme van plaasmoorde en plaasaanvalle. Maar nou, aan die einde van die dag weet ek dat nie al hierdie partye vertrou kan word nie. En dat daar net een vertrouensverhouding kan wees en dit is tussen jou en die Hemelse Vader. En dan voortsê hierdie skrifgedeelte van julle, selfs die hare op julle kop almal getel. Moet dan nie bang wees nie. Julle is baie meer werd as mossies. En toe ek nou vanoggend 'n boodskap oopmaak wat iemand vir my gestuur het, gaan dit daaroor Exodus 14. Waar hierdie klomp Israeliete hier met hulle rug teen die muur gestaan het, of rug teen die water gestaan het, en die magdomenigste Egiptenare wat hulle bedreig het. En Moses het vir die volk gesê, moenie bang wees nie, staan vas, kyk hoe die Here julle vandag gaan red, want soos julle die Egiptenaars nou daar sien, sal julle hulle nooit weer sien nie. Bly maar kalm, sê vers 14, die Here sal vir julle veg. En dan vers 16, sê die Here vir Moses, lig jy jou kierie op en steek dit uit oor die see, en kloof dit oop, sodat die Israeliete op droë grond kan deurgaan. Nou, ons weet waar ons is, en natuurlik die magte teen ons weet ook wie ons is, en ons kerm elke dag, maar ons moet saam staan, maar, en dit is die doel van die vyand, om ons as volk in 2 kampe te hou. In die
boereoorloë was daar ook verskillende kampe gewees, maar ons het een oorlog beklei en ons het hom aan dieselfde kant beklei. Daar was party ouens wat teen ons was, wat uit ons eie geleedere uitgekom het, maar selfs hulle het aan die einde van die dag nie 'n effek gehad op wat ons as boerevolk in die boereoorlog vermag het nie. En nou sit ons teen hierdie selfde oormag. Ons is 'n handjievol wat mense, en dan is ons nou nog verdeel ook. So kom ons van die regterkant staan, en daar is waar ons kern lê. En dit is hier waar ons moet opkyk en kyk na die Vader wat vir ons sal veg. Maak nie saak dat ons 'n handjievol is nie. Ons was 'n handjievol by Bloedrivier. Ons het die slag gewen. Ons was 'n handjievol gewees in die boereoorlog, eerste boereoorlog. Ons het die boereoorlog gewen. Ons het die Engelse sleg laat kom. Nou, daar word ook baie gesê, en dit is iets wat ek ook aanmoedig, is dat geloof nie sonder aksie moet wees nie. Ja, die Vader sal vir ons opkom, hy sal ons nie verlaat nie, want hy het ons met 'n doel hier in die suidpunt van Afrika geplaas. Hier so in Suid-Afrika vergader uit 'n magtom menigte van nasies, die Hollanders, die Franse, ja, selfs die Engelse, Duitsers, Hongare, Pole. En ons is nie verniet hierso nie. Ons is hierso met 'n doel. Ons is hier vergader so die Vader ons kan kom haal. Maar nou vra die Vader vir ons: kyk op na my en kyk hoe ek julle gaan red. Ek wil nie preek nie, ek is nie 'n predikant nie, maar ek het net die laaste paar dae gevoel, hierdie ding van 2 vir 'n stywer moet ek met julle deel. Ek sê vir julle die skrifgedeeltes is hier so op. Maar ons moet begin moed skep as 'n volk van die Vader en besef dat ons nog steeds iets werd is en dat ons nog steeds geag word as waardevol in die Vader se oë. Geniet julle Vrydag, ek is later terug met die nuusflits en dan geniet ons die naweek verder. Goed gaan en geniet die reën, seën vir julle.